Is die dingo-kijkers ken Odelle de Wet in die rol van Pharaoh Bornman, wat sy vir amper 5 jaar gespeel het. And I'll tell you something else for free. I think that Kimberly stole it because she was worried that someone might discover who the real father is, so she got rid of the evidence. Vir die karakter het sy in 2008 'n Crystal Toekenning nominasie gekry, maar deesdae speel sy Delia Richter in Binneland. Vandag kyk ons egter nie seepies nie. Sy het vir Paul genooi vir 'n vroegoggend yoga sessie. Kyk, Odelle is 'n groot aanhanger van Satyananda Yoga. Sy glo goed vir haar gewrigte en haar gesondheid. Maar op hierdie stadium voel ek geen van die voordele nie en ek vermoed. Dit lyk 'n bietjie belaglik. Nou, Paul, jy kort 'n bietjie van 'n strek. Ek dink ek kort baie van 'n strek. Maar kyk, daar is soveel verskillende style van yoga. Hoekom spesifiek Satyananda? Satyananda Yoga is vir my 'n baie stadige vorm van yoga ten opsigte van vorms van yoga. En dit gee jou altyd geleentheid om behoorlik asem te haal en behoorlik die strek te voltooi soos jy dit doen. En ek dink dit is tog al belangrik veral oor dat yoga so fokus op asemhaling. Oh. Okay, dit gaan nie werk nie. Ek sien dit tatoeëer my op jou arm. Dan 'n bietjie daarvan. Die tatoeëermerk het ek gesien in 'n boek genaamd The Power of Now wat fokus op om jou awareness in die present moment te hou. En dit beteken pause. So vir my gaan dit daaroor om elke dag net daarna te kyk en net onthou om voordat ek reageer te pause. Maar Paul, jy het mos martial arts gedoen, so ek het gewonder of ons nie 'n pause saam kan probeer nie. Die moeilike posisie word die lotus pou genoem en Paul, jy mag maar vir ons, want Odelle sê dit het daar 3 jaar se oefen gekos. Weet jy, ek dink ek gaan dit maar misgee. Ek wil graag my waardigheid bou. Ja, Paul, dit is bietjie gevorderd, maar ons kan terug vlei toe gaan vir 'n bietjie tee. Klink my nou 'n baie beter idee. Odelle het in Bedfordview in Johannesburg en later ook in Pretoria groot geword. Sy het op skool in die akademie en op die sportveld in tennis en netbal uitgeblink en was hoofdogter. Nog sukses het gevolg met haar dramastudies aan die Tshwane Universiteit van Tegnologie, waar sy haar graad cum laude verwerf het. Maar nou teetyd in Waverley, Pretoria. Sjoe, ek smaak die huis se oosterse tema. Dankie. Die oosterse invloed kom af van jongs af. Ek is net van self aangetrokke tot dit. Dit maak my kalm voel en dit spreek aan my hele geestelike benadering tot die lewe. Kyk, die ander ding wat ek opgelet het is dat jou huis besonder netjies is. Ek is tot 'n mate, as iemand my byvoorbeeld kom help in die huis om 'n bietjie skoon te maak en so en ek kom die dag terug en die kas is byvoorbeeld so geskuif en dit sal niemand anders pla nie, sal ek hom terugskuif. Okay, het jy 'n mate van obsessie? Nee. Okay, ons sien niks daaroor nie. Nou, jou karakter Pharaoh, dis die ding gou. Ons daag leer ken as 'n baie diep en donker individu. Het julle baie in gemeen? Ek dink ek het tot 'n mate daai elemente in my en ek dink as 'n aktrise behoort jy daai dele van jou uit te bring in jou karakters. Jy behoort te explore. Maar byvoorbeeld in Binneland speel ek dan die karakter van Delia en sy is net 10 keer donkerder en 10 keer sterker en 10 keer meer gefokus. So ek vat die karakters amper tot op 'n volgende level. Wel, nog iets wat my oog gevang het is daai skildery daar agter. Dis nie alledaags nie. My ma het dit geskilder en dit was een van haar eerste skilderye en dit is vir my verskriklik spesiaal want dit spreek baie van haar persoonlikheid wat net uitgekom het in die skildery, die bome wat een in die ander invloei en so ek vind aanklank by haar abstrakte styl, maar daar's foto's van haar en van die res van my familie bo. Odelle se ma, Tareen, woon ook hier in Pretoria en sy sê hulle is baie geheg aan mekaar en kuier ten minste 1 keer 'n week saam. Die ander lede van haar uitgebreide familie bly almal in die Kaap. Ek het iewers gelees dat jy as kind baie skaam was en ek bedoel nou kan mens dit amper nie indink nie. Ja, as 'n kind was ek so skaam dat ek onder my ma se rok ingekruip het as iemand met my gepraat het. Dis my ma. En sy het my toe gestuur vir drama klasse en toe op die ouene self afgerig en al my goed self geskryf. Hier is ek in Grahamstown in 'n play Low Level Panic. So ek is eintlik nie meer skaam nie. Die drama klasse het seker geld dat ek my skaamheid oorkom. My pa het ook baie groot rol in my lewe gespeel. Hy's 'n anker, goeie besigheidsman en dit het my gehelp om net my voet op die aarde te hou en hier is ek saam met my twee sissies.
Ons het 3 ma's, ons is 3 dogters en 1 pa. Almal kom oor die weg, almal is goeie vriende, die ma's ken mekaar en is mal oor mekaar en dis vir my nogal baie special. Vertel my 'n bietjie van daai skildery daar agter jou. Dit is jy, né? My Karel Donovan het dit vir my gemaak. Ek is mal oor die painting want hy het iets gecapture, net 'n sterkheid en 'n gefokusheid in my oë en baie mense het al gekomment daaroor. Maar hierdie is eintlik die tweede een, hè. Ek dink hy moet vir jou eerder die storie vertel, sal ons hom gaan ontmoet vir 'n drankie. Terwyl hulle aanbeweeg, hier is Odelle in die sketskomedie Kompleks. Ons sal jou hart vinniger laat klop, okay? En ons sal jou oortuig en inspireer dat hierdie produk jou vervelige, oninteressante lewe sal verander, okay? In 'n kwessie van 'n paar weke is jy reg vir die uitdaging. Ek is reg! Die skreeusnaakse sketskomedie se 2 reekse is van 2006 tot 2009 op SABC uitgesaai. Maar kom ons ontmoet vir Donovan. Die twee het op kampus verlief geraak en is al amper 7 jaar lank saam. Reg, so ons het 'n musikant en 'n aktrise. Dis nou maar baie kreatiwiteit vir eenvouding. Ja, dis maar dit maak dit winnend. Jy weet dit werk vir ons. Ja, it's exciting. Ja, it's a little bit like fire and ice. Lot of fire, little ice. So Donovan, wat van Odelle maak jou kwaad? Ek weet jy, sy worry verskriklik want ek werk jy weet laat aan met die musiek en ons jy weet speel partykeer ver weg van die huis af en dan moet ek die hele tyd op die foon sit en met haar gesels en sodat sy weet ek is okay en alles is alright en dis eintlik 'n goeie ding maar dit kan moeilik word. En Odelle? Hy het 'n ding, hy kyk TV, dan wil ek graag vir hom 'n storie vertel want ek het hom nou die hele dag nie gesien nie en dan hou hy net aan TV kyk en hy acknowledge die feit dat ek daar is en hy acknowledge die feit dat hy die storie hoor. Maar ek kan sien sy aandag is eintlik meer oor ek wil graag terugkom by die TV. Dan het ek net baie simpatie met jou want ek weet presies hoe dit voel. Ek dink meeste mans doen. Maar wat sê was julle grootste geveg tot dusver? Ek het vir haar 'n painting gemaak, jy weet, 'n selfportret tipe ding. En ons het eendag verskriklik beklei toe vat ek sommer die painting en ek breek hom in die helfte. Toe moes ek nog 'n vir haar maak. Ja, ek dink dit was nog as die grootste een. Sy maak dan hom op vir wat hy breek. Donovan het ook drama geswat en sê Odelle is definitief vir hom 'n muse. Van sy beste liedjies is al geskryf nadat hulle vasgesit het en die sing hy by solo optredes. Verder werk en toer hy gereeld saam met boererok legende Piet Botha en sy orkes. Hier sit 'n kort uittreksel uit my liedjie Irreplaceable. Now once was yours, you once were mine. I'd kiss you all of the time. And when I gaze upon your face, no more I see that love for me I could never, ever replace. Kyk, as 'n man so vir 'n vrou speel, dan smelt haar hart seker. En elke keer wat ons 'n fight het, dan gaan skryf Donovan 'n song en dan kom speel hy maar vir my en dan smelt my hart letterlik maar weer en dan is ons weer fight. Wel, een ding is baie duidelik, hierdie vierige paartjie onderwerp hulle geensins aan die norm nie. En ek dink aan die einde van die dag is hulle bloot besig om die rock and roll leefstyl na te volg. En gepraat van rock and roll leefstyl, Donovan gaan vir jou een van sy gunsteling liedjies speel deur The King of Rock. Blue moon, you got me standing alone. Without a dream in my heart, without a love of my own.